My kinders, Papa Bakker sit nou in die nuwe Peugeot 108. Hy's brand new. Hy's hulle miniature hatchie. Hy het 'n 3-pot 1 liter engine key onder hierdie piepklein bonnet. Good to go vir 53 kW krag en ek dink 93 Nm torque. Xavier, die baas van Peugeot of PSA, het gesê ons moet eintlik choke the chicken with this little guy. Choke the chicken with the 5008 as well. Om te kyk hoe hierdie karretjies ry, hoe lyk die nuwe produk. Peugeot het ook 'n wonderlike aanvalskreet geskreef vir 'n Frans brand wat nog nooit iets gewen het nie, maar in elk geval ons die frog surrender monkeys het nog nooit werklik 'n battle gewen nie. So ek wonder hoe Peugeot met hulle battle cry om die markte plat te slaan werklik die stryd gaan wen. Bygesê, Charlene, my seun wat saam met my bestuur in die videoloog is vandag, was ook mal oor die 308. Hy was 'n benchmark, wat sou jy sê, Charlene? Definitief, dat was 'n damn goeie kar. Hy was stylish. Hy het vir my amper James Bond features gehad. Binne jy het piano keys gehad. Sy groter boetie het hulle vir ons nou net gedemonstreer, het ook al daai features. Nou sit ons in padwerk. Ek het vanoggend met my inry het ek hierin vasgery. Charlene gaan nou afsluit want ons gaan kyk hoe hierdie karretjie nou at speed ry, hoe ons die chicken choke met 'n Franse kok. En ek choke die chicken. Ek is nou in derde en ek het nou net so 'n bietjie die gaan een. Ons ry nou oor die baie vuil dam. Die Hartbeespoort dam, die Transvaaler se huisie by die see. Okay mense, ek sit nou op 120. Hy wys vir my nice function, hy wys vir my ek moet opshift. Maar wys jy, ek kon hom joke want ek was op 110 en hy was in derde en nou sy in 50. Dis 'n wonderwerk wat die Franse, en ek moet sê vir al die Franse, as jy kyk na Renault, jy kyk na Peugeot, die vorige Citroën generasie wat weer volgende maand Suid-Afrika toe kom as deel van die PSA groep. Dis 'n wonderwerk wat die Franse kan doen met klein engine keys. My een groot vraag wat en ek stel dit aan Charlene ook, hy kan ook antwoord is, don't you strain the out of an engine like that? Onthou dis 'n 3-pot, né? Jy het sy lae syfers gehoor. 'n Jong bestuurder gaan of onseker wees en in 5de probeer wegtrek, trust my, of dit gaan 'n ou tannie wees op haar laaste bene wat hierdie ding gaan ref want sy gaan hom net in derde ry. So, where do you get the good balance between revving the fuck out of the engine, hurting it, and buy a bang for your buck in so 'n small package? Ek weet nie, Charlene, het jy enige kommentaar? Albert, ek dink die groot ding is, dis 'n mental ding, want as jy 'n klein karretjie het, en ons Suid-Afrikaners, ons is lief vir spoed, ons is lief vir performance, so ons gaan altyd 'n kar druk, totdat hy nie meer kan nie. Ons gaan die chicken choke, Ja. En al sit jy ook 'n turbo aan, jy gaan nog steeds die ding hard ry, want jy weet, hy het 'n turbo en jy weet, hy kan perform. Sorry, moet ons Magaliesburg toe nou gaan? Ons kan... Ek is nou op 6.2. 6.2, ons gaan regs. Ja, dan gaan ons Magaliesburg se kant toe. Ons gaan nou, ongelukkig, en dit is miskien 'n goeie toets, ons gaan nie gravel met hierdie ouetjie ry nie, hy gaan nooit gravel ry nie, hopefully never. Maar wat ons nou gaan toets is, hierdie pad Magaliesberg toe is 'n tersiêre pad. Hy's vol stampe en hobbels en floopy surfaces. So kom ons kyk hoe hierdie hoe hierdie chassis, ek neem aan, dit is nie eers 'n torsion beam nie, wat sal agter gewees het met die suspension? Nee, ek dink dit is net 'n gewone bar. Torsion bar. Dit is 'n torsion bar. En 'n torsion bar het ongelukkig veral met jou neusafstand met jou stertafstand, hoe korter dit is, hoe vinniger hardloop die ripple of die ongelykheid wat jy voorslaan deur die chassis,
Charlotte het dit al ook ervaar. Jy het so 'n ripple effek dat sodra die effek van die slag voor deur die chassis gehardloop het, maak hy so shimmy. Sy gaatjie wikkel so 'n bietjie en klein karretjies hou nie daarvan nie. So ons kyk nou op hierdie shitty stukkie pad, as ons net kan verby 'n fucking trok gaan. Nog 'n ding wat ons kan toets, het jy die ding genoeg krant om iets verby te gaan? Sien, hy is 'n moesepad al. Ek sal net nou sien. Any case, build quality, kom ons praat oor build quality. Onthou, veiligheidsaspekte, nou dat ek aan hierdie hard touch plastics vat. Elke Peugeot beloof daar weer plegtig hand op die hart, kom met 6 airbags uit. Dit is damn groot belofte. Ek sal net nou perfek ondersoek gaan instel of hy wel 6 airbags het, maar hulle kan nie vir die nasionale media so lieg nie. Wel, ons ry nou teen 'n stadige spoed, ons sit agter 'n trok. Compliant, ja, wat sê jy? Is dit stamperig vir jou as 'n passasier? Relatief 'n klein bietjie stamperig, maar dan moet ons ook onthou dat dis 'n kar wat R180.000 kos. Jy gaan nie die beste ritgehalte kry nie. True, very true. Nou moet ons kyk of ons 'n trok verby kan steek en ons het. En ja, bumpy. Ek het al harder houe gevat op my gat as in hierdie kar. Really not bad. Charlotte sal vir julle beter kan vertel oor wat alles in hierdie karretjie kan plaasvind. Hier is sy main menu. Jy kan connect met jou Android en jou Apple. Apple, né? Jou iPhone. Ja, Peugeot het gesê hulle gaan definitief vir jou al jou connectivity gee wat jy nodig het. So hier het jy jou FM, jou AM, jy het Bluetooth, auxiliary, USB wat hier onder sit. Nou as jy USB en auxiliary en alles gebeur hier vanaf. En okay, hier sit jy nou alles op. Ons wil nie nou opset nie. Ja, gaan ons. En dit lyk asof dit relatief maklik is om te gebruik. Jy klik op source en daar het jy alles wat jy nodig het. Dit sê vir jou presies ook. En die rede hoekom Peugeot hierdie eenvoudige stelsel ingebring het en nie die ene wat in die 208 of die 388 of selfs in die 588 is nie, is omdat dit moet bekostigbaar wees. Dit is vir jou first time buyer. Dit is vir die ou antie wat Albert net van gepraat het. Dit is vir mense wat 'n bekostigbare kar soek. Want as jy hier koop, dan koop jy bekostigbaar en jy koop wat jy nodig het, nie wat jy wil hê nie. En dit is 'n eenvoudige system wat baie goed werk en dit remind my baie aan die stelsel wat in die Renault Kwid is. True. Maar die een wat in die Climber is. Dis net let's not go there. Ja, ek weet nie wat 'n daai ding gaan climb nie. nie eens 'n pavement nie. Om aan te sluit by wat my seun nou net gesê het is, ons almal het smartphones. Ek weet tot 'n mate nie. Ek het vanoggend in 'n kar gery, 'n ancient bakkie, maar daai ding is 40 jaar oud. Hulle het sat-nav vir hom gesit. By hierdie ouetjie, ons het smartphones. Why do we need sat-nav? We mirror our screens and Google Maps en al daai goed. So dis 'n slim move van Peugeot se kant. Ride quality, kom ons terug by ride quality. Ons gaan nou ook op 'n taamlike, ek wys vir Charlotte nou 'n nuwe pad. Ons sien almekaar nou net Peugeotjies verbykom. As ek wys vir hom 'n nuwe pad, dan kan hy ook die volgende leg doen. Hulle sê dis 'n leather cover steering wheel en nou gaan ek agter dit rok sit. Okay, and cut. And we choking the chicken, the French cock. Hulle sê dit is 'n leather clad steering wheel. Ek weet nie, is dit? Ja, dit voel so. Okay. How does it handle? Ek choke hom nou. Hy het nie vir my 'n rev band indication nie, so jy moet intuitive ry. Nog 'n vraagie. How intuitive is 'n 19-jarige poepel wat nou wie se pappie nou net vir haar karretjie gekoop het vir Stellenbosch toe, universiteit toe. What negates the guy's downfalls is the 6 airbags.
ek sal miskien dan oorweeg, ek het vir Charlotte saggies in die konferensie gesê, there's no fucking way dat ek hierdie kar vir haar sal koop, hy lyk flimsy. Maar die 6 airbags en ek neem aan baie hoë NCAP rating, ek weet nie, hulle het nie gesê nie. Negates everything else. Die Datsun 1 airbag. Die code, let's not go to the code. Ek het opgekoot op die code van Renault. Die karretjie is eintlik nippie. Hy het 'n bietjie van 'n Charlotte sal beter kan sê. Hy het so 'n bietjie van 'n vague steering in die 12 o'clock position. Maar kyk daar, it still wants to play. It's not a Fiat 500, okay? Maar 'n Fiat 500 kos ook 3 keer meer as hierdie karretjie. Maar dis nog steeds 'n happy karretjie. Charlotte sal weet wat ek nou van praat. Ek het dit al hoeveel keer vir hom gesê. He's bored to tears. My son is bored to tears. Ek noem hierdie karre sit-up en bekbrakkies. Daai dashhound wat 'n duif uit die lug uit kan vang, al het hy net sulke kort beentjies. Daai dashhound wat ongeduldig by die voordeur wag en blaf. Pa, kom ons gaan ry. Hierdie karretjie laat my so baie daaraan dink. Dit is eintlik op Albert se Rev Counter en ek gaan nou afsluit met hierdie ding. Op Albert se Rev Counter, I'm very, very pleasantly surprised. Daar's 'n bietjie build quality issue by die tailgate. As jy die bootlid wat net 'n soliede stuk ruit is, oopmaak, is daar 'n flankie, floopy, plastikie feel op die cover. Ek sien daai ou tannie op haar laaste bene met haar groceries, daar 'n gat in slat. Maar hy flik, ek mag nie sport nie, ek is 'n middeljarige man. So ek mag nie sport nie. Maar overall, ek weet nie van jou nie, Charlotte, maar is 'n happy karretjie. Ek is heeltemal pleasantly surprised. Ek gee hom op my Rev Counter, soos altyd, 'n soliede 7,5 uit 10. Ons sit nou in, wow, in 'n baie funky 5008. Moet dit nie 500 uitmaak nie. Xavier gaan die moeren vir jou wees. Hierdie is die flagship van die Peugeot. Is dit die G-line? Dis die GT-line. GT-line, hè? Okay. Wat julle sal opmerk, ek kom nou by die facts en die figures uit. Wat julle sal opmerk is hierdie verskriklike klein stuurwieletjie. Nou, ouens wat mal is oor Beamers en Mercs gaan sê, oh, fallacy, onheilig. Trust my mense, hierdie stuurwiel is 'n klein bietjie offset van die pedals en die intuitive grip wat jy hierso het. Dit is soos 'n racing steering wheel, as julle verstaan wat ek bedoel. Ek sal net by die cockpit uitkom. Dit is 'n baie funky cockpit. Dis die diesel. Hy het paddle shifts. Een ding wat ek miskien bietjie kritiek kan lewer, hy het paddle shifts wat static is op die steering column. Not always intuitive of all good, conductive to good driving. Maar as jy opposite lock in 'n situasie, en nou moet jy andersom dink om op te kak of down te kak. Die setting is nou in sport, so hy sal langer aan die revs hang voor 'n oorkak, maar as it goes deur super smooth boxes, it's right up there. Ons kyk gou op 'n bietjie. Ja, pedal to the metal, ons kan 'n bietjie wheel spin kry. Charlotte, question. All-wheel drive, four-wheel drive,